Die eerste tak van die Amerikaanse kettingwinkel Burger King het donderdagochtend 12:00 in Kaapstad se middestad sy deure oopgemaak. Na aanleiding hiervan het ons vir 3 mense gevra om die Whopper met 3 ander gevestigde burgers in Kaapstad te vergelyk. Die toetspaneel sluit in Ban Boens, die redakteur van die Burger, Anina Klaassen, 'n graad 7 leerder van die Laerskool Jan van Riebeeck in Kaapstad, en John van der Westhuizen, 'n chef en deli eienaar in Woodstock. Die 4 burgers wat getoets is McDonald's se Big Mac, Steers se King Steers Burger, Burger Faire se normale hamburger en dan Burger King se Whopper. Ek eet Burger Faire se hamburger. Dit is die eerste keer dat ek so een eet. En dit is 'n klassieke midnight special. Met ander woorde, dit is 'n burger wat jy na middernag eet. Dis nie iets wat jy voor 9:00 in die aand afvat nie. Want jy hom gaan koop, het jy reeds jou hele vriendekring verloor. Jy weet nie waar hulle is nie en jy het omtrent net so R25 in jou sak oor. En dan wend jy jou tot hierdie burger om die aand af te rond. Baie goed. Dit lyk nie baie appetizing nie. Die chips lyk baie mushy en kruis. En die saus op die burger is baie dik. Die bun is sloppy en nie baie lekker nie. Die patty is okay en die blare en alles lyk nie baie vars nie. Okay, die patty is my nog ons rubberig en ek kry baie distinct bottersmaak. Dis nie my burger. En ek het nie enig gebruik goeie kwaliteit vleis. Ek eet gereeld McDonald's. Ja, dit is klein. Kleiner gehaald. Is dit een gewone Big Mac? Wow. Maar de burgers is my effenste nekkies. En vir iemand van my grootte is een Big Mac net effenste klein. Ek vat my kind sy Happy Meal gedeeltelik af na die tyd. Dit is nooit 'n goeie ding nie. Die patty is baie dun en nogals vol. Lyk baie mass produced en vir my nie baie aantreklik nie. Dit is droog. Ek hou glad van die saus nie. Ek kan nie van gherkins nie en die blare is bruin. Oh, terrible nasmaak van het fles geskrikkelijke slechte nasmaak uit. Een steerburger het me nog nooit teleurgestel nie. Dit is een eerlijke burger. Toe ek het gehad met die pudding na brand. So dit is wel lekker nie. En weer eens vind van paas nie. Ek sê altyd as een steerburger rugby gespeel het. Dat was die Adriaan Strauss. Jy kry precies wat jy sien, week na week, baie baie eerlijke burger. En hulle chips is van die beste, die naaste aan die oorspronkelijke slapchip, vry by Steers. Bietjie droog, die patty is bietjie droog, maar ek ken die Steers burger. Dit was smaak. Baie lekker. Een Big Mac teenoor een Whopper is soos een Opel Corsa teenoor een Hilux. Dit was baie lekker geweest. Dit was baie beter as die vorige genus geweest. Want soos, dit was weer vars en dit het net een tomaatje opgesit nie, dit het opgesit. Nee, dat een Whopper is een eerlijke burger. As jy hom eet, hoef jy nie chips te eet nie. Dit is een volle maaltijd met al die basisse voedselgroepen in een burger. Patty was, soos ek sê, baie dieselfde as die Big Mac. Visually en actually nie visually nie, net van binnen af en die grootte, die dikte. Ja, vaars, crunchy. Hier, Rolik is nog ons nice, ek is nie waar, maar ek is hier. Waarom? Ek is een Whopper mens. Ek is verbaas, eindelijk gedink, ek gaan gesteers gaan, maar ek dink, hierdie eet vir my vaars. Maar ek het allemaal foute gevind, maar minder by hierdie en is by die ander, so ek dink hierdie.